Ja, so hier is ons nou weer terug. Ons is hier in die omgeving van Philadelphia. Ons het sommer langs die pad gekom, stop. En nou is ons hier opgegaan om so laaste video te maak oor die klein dingetjies. Ons sluit nou af. Hierdie reeksie oor klein dingetjies net so voor Kersfees nou voorlê. Mooi plekje wat ons sommer net stop hier. So 'n paar foto's ek vir julle neem hier. Die gedachte wat ek graag weer wil later rondom klein dingetjies, seker so as 'n afsluiting. Daar is Sagaria 4 vers 10, as Zerubabel bou aan die muur, sê moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Wat hoe geraai teksie, maak hom vas in jou hart. Ek is nou weer terug vir jou. Ons luister na 'n bietjie musiek en foto's en so. Ek is nou weer terug vir jou. Daar sê ons is nou weer terug, lekker musiek geluister, ons maak nou klaar met hierdie gedeelte rondom klein dingetjies. Zerubabel bou iets kleins, maar vir God is daar 'n groot plan wat besig is om te gebeur. Laat my dink aan hom, daantjie tiny violet tyd daar in Port Elizabeth, ek en Honie is, die kinders is klein, die huis is groot, ons moet skoon maak, ons kos. Saterdag ons daar klop vroeg die oggend, klop aan die deur, hier staan tiny violet, groot tiny, staan sy in die deur. Sê, dominee, jylle moet nou see toe gaan. Sê, gestop ek nog geld in ons hand en sê, vat die kinders vir Roomhuis, gaan eet ontbyt iewers, maar ons gaan nou gauw jylle huis skoon maak. Nou, ons wil nog tee strubbel, en toe lyk dit as Honie sê, asseblief. En ons is daar uit, en hulle het begin ons huis skoon maak, ons het gaan Roomhuis eet, dan kinders gekuier, en toe ons terugkom, toe is die huis skoon gemaak en daar is sommer kos vir ons ook gemaak, gereed gemaak vir die middag. En min mense sal weet hoe baie dit vir ons beteken het. Daai oomblik, kort oomblik, toe so groot ding gebeur het. Hulle het miskien die oggend, ek weet nie of hulle het beplan het nie, maar is iets kleins waaraan hulle getrou was en God het hulle geseën. Sy het vir my gesê, toe ek sê, nee, jy kan dit nie doen nie, toe sê sy dominee, as ons dit nie doen nie, gaan jy die seën van die Here by ons wegvat. Dit van rechter baie beteken dat iemand in dit wat hulle vir ons mee wil kom bedien, die klein dingetjies, dat die Here die seën sal kom weg, want die Here het net eers nou vir hulle opdrag gegee. Nou as ek nou dink aan dinge wat ons vir mekaar kan gee, klein goedjies, is dinge soos tyd, aandag, oor wat luister, jy hoor, jy gee om, en ons help mekaar op so 'n wonderlike manier. Is dit nie kosbaar dat ons ook in iets soos, ons mag gou vir jou 'n bietjie kos, nou ek weet, huis skoon maak is 'n groot saak, maar vir hulle was dit nie so groot gewees nie, vir hulle was dit 'n opdrag gewees. Iets kleins wat hulle gedoen het, aan ons lewe kom raak het, en vir ons so geseën het. Die Here het ons daai wysheid gee om te weet hoe ons aan mekaar moet raak, en hoe ons mekaar moet werk. Die tyd soos ek gesê het, ons mekaar moet gee, die woorde van bemoediging, daai klein WhatsAppie wat jy stuur, en sê, hoor, ek dink aan jou, ek bid vir jou. Ons sal nooit weet hoe baie dit vir ander mense beteken het. Miskien die doel van vandag se woord is, wil jy nie dit 'n bietjie gaan probeer nie? Gaan bedien iemand met iets kleins, maar iets wat uit die hart kom as 'n opdrag van die Here af. En kyk hoe seën die Here daardie wonderlike ding ook in daardie mense se harte. Ons doen te min vir mekaar. Ons lewe aan mekaar, ek wil dit alles hê. Maar wanneer jy kind van die Here is, gaan jou hand oop en jou hart oop. Kom ons bedien mekaar, kom ons seën mense met die voorspoed wat die Here vir ons gee. Dinge soos tyd is ons nou nie baie geld nie. Maar dit is iets kostbaar as ek weet, iemand dink aan my. So erg dat hulle my huis kom skoon maak. So, julle is gereed om môre volgende Saterdag ons huis toe kom skoon maak. Julle is baie welkom. Join us al by die huis. Kom ons bid net saam. Here,
Wanneer ons so bewus was wat hy vir ons in die kruis gedoen het, weet ons die kruis was 'n groot saak. En dan leer hy vir ons dit te sê, kom wees lief vir die naaste. Kom ons wees getrou in die klein dingetjies, die opdrag wat ons gee, so sê die Babel mis aan 'n muur bou, vir baie mense was dit iets kleins. Maar in u hart was dit iets baie groot gewees. Daarom vra ons die Here, kom neem ons swakhede, ons gebrokenheid en help ons om mekaar te bedien, vir mense om te gee om ons. Help ons om mense rondom ons raak te sien. Help ons om bewus te wees, Here, dit is juist in die klein dingetjies waar die groot krag lê. Nie in die groot dinge wat ons doen nie, maar daai klein dingetjie, Here, wat u vir ons kom leer. Niemand sien dit raak nie, maar Here, ons weet u sien dit raak. Eer behoort aan u. Dankie vir die genade. Amen. Here, seën vir julle. Sien mekaar weer volgende week. Kom ons bedien mekaar. Ons is 'n klein dingetjie, bedien mekaar en ons eer die Here. Sien julle volgende week. Onthou, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Totsiens.